Rightio, dit is nou so 8:45. Dit is Saterdag en ons nou pas by die Kalahari Guesthouse en Farm Stall weggery. Ons het volgende rustig opstaan, nie gejaag nie. En dis 'n lieflike oggend. Hoeveel grade is dit nou? 9. 9. En ons is nou op pad Two Rivers toe. Let wel, nie twee riviere nie, Two Rivers aan die Botswana kant. So kom ons kyk vir die dag in. Ons is nou eers op pad Askamp toe en ons gaan 'n lekker ontbyt gaan eet. Ek sien uit na daai ontbyt. Ja. En ons is nou hier by Askham. Welkom in die Kalahari. Lekker. Julle? Nou, hulle diesel is nie bad geprys. Cool. Lekker. Daar's die deli, die nuwe deli van So, is Askham. daar waar die Ja, ek het so gedink, ja. En daar is Diamond Tea, wat ons elke keer baie lekker ontbyt by eet. Ja, ons is 11:30. Ons het nou by Askham weggetrek. Baie lekker ontbyt by Diamond Tea. Hulle maak altyd baie lekker ontbyt. Ons het 'n brood bestel by hulle, 'n boerbrood. Dis regtig die moeite werd om daar by hulle te gaan eet. Hulle het lekker goodies daar, lekker koffie. Ek het gou by die nuwe deli ingeloer. Deli lyk lekker. Daar's allerlei lekker goedjies daar, soos rookworse en biltonge. Daar's even ingelegde curryvis. Gemaak daar op die draai, hulle koffie lyk lekker. En gou sak hout daar by die Askam se, wat is die general dealer? Trading post. So die trading post, lekker groot sak hout gaan oplaai. Daar's ook allerlei interessante goedjies, so gaan browse daar deur. Moenie net deur Askham jaag nie, daar's baie ander interessante goed om te gaan doen. Petrol opgevul en that's that. Hier is nou lekker, hoeveel grade is dit nou? 18. Ja. So ons is nou op pad by Two Rivers te gaan inboek. En ja, cool. Hier gaan ons nou. Hier gaan ons nou. Ah, the beautiful face. Cool. Is nie mooi om dit te sien nie, hè? Altyd. Ons het gou die kamp gaan uitkyk. Die kamp lyk amazing. In vergelyking met hoe dit gelyk het. Flip, hulle het 'n moer Badkamers altyd. Hulle het 'n baie cool job gedoen met die campsites. Ek love die nuwe braais wat hulle gebou het. Daar's net vier sites. Ons staan by site nommer 2. Maar dit lyk awesome. It's a build in progress. Hulle moet dan nog soos Warm water ja, en sulke kry. Hulle is maar die besig toilets is met solar. silwer skoon. Ja, toilets is baie mooi skoon. Die camps mooi skoon. Daar's permanent iemand op diens daarso. En ons het net gou die kamp gaan uitkyk, maar want ons mission is nou om die Leeudril roete gou te kom ry, want is die duine deur. Ja. So what do you say? Ek het dan nou klaar gepraat. Ag nee man. My man het eintlik nog nie klaar gepraat nie. Hy het een van die belangrikste goed vergeet. Dat as jy by Two Rivers is, wat nou die Botswana kant is, het jy jou eie hek om soggens in die park in te gaan. So jy hoef nie soos aan die SA kant met jou permit te staan in 'n queue, permit kry, uitboek, rondry, die aand weer terugkom met jou permit nie. So dis een bonus en ons hoef nie deur die Suid-Afrikaanse kant se hek te gaan om in die park te gaan nie. Dit is 'n great bonus. So ons kan môreoggend, indien ons nou vroeg genoeg opstaan, behoort ons eerste deur die Botswana hek te wees voor al die SA campers en verblyfgangers daarso. Eerste op die drive pad wees. Ja. Ja, En oomblik is hier redelik baie diere. Ja, hier is. Dis baie bokke wat hier rond lê. Ja, ons is nou op die Leeudril pad. Kyk hoe beautiful is dit. Is dit nie mooi nie? Ja, dis cool. Ja. Tussen die duine deur. 'n Deel van die Leeudril paadjie is 'n duintjie of wat om uit te ry. Dis 'n wiegerige storie. Nee, my skat. Nee, hy sê nou nie. Is dit so erg nie? Hæ? Ek onthou hom actually. Ja, ek onthou hom ook. Ja, dit is cool. Die Leeudrolroete eindig dan so viewpoint. Is baie mooi. Dit is cool actually. Ja. Hy kom uit op die wat? Die Mata pad. Ja. Ja. Hey, ons is hier by Two Rivers aan die Botswana kant van Twee Rivieren en ons staan nou hierso by die nuwe renovated en upgraded campsites en ek moet sê, regtig nice. Ons was by twee ingeboek, maar omdat hier nou eers mense oor 2 dae inkom, toe het ons vir gevra of ons by nommer 4 kan staan hier op die punt. Met alle eerlikheid, 2, 3 en 4 is baie nice. So dis die een van die drie wat ek sal vat. 2 en 1 is naby die ablusiegeriewe. Maar ja, kom ek check die absolutely nice braais wat hulle gemaak het. Jy het 'n lekker staanbraai en jy het 'n grondbraai en hulle het hierdie kring gemaak. Hey, hier's 'n wit kwas. Hier's 'n wit kwas. Hy ruik die vleis wat hier lê. So, kyk, daar's die A-frame. Kyk hierdie absolute pragtige natuurskoon. Baie, baie, baie nice. En daar is ons die ablusiegeriewe. Dit is nie te ver se stap nie. Hier is kamp 3. Hy's lekker. Hy's ook, soos ek sal sê, baie nice site. Ek love hierdie nuwe braais wat hulle gebou het. Dit was nou regtig baie, baie cool. En daar so is site number 2 wat ons originally gekry het. Ons het so lank terug hier gestaan dat ons kan nie onthou hoe dit, ons het laas by 1 gestaan, maar toe het nou obviously heeltemal anderste gelyk. Ek dink nie eers badkamers het gewerk nie. Maar ja, hulle het 'n regtig nice job gedoen. Hulle is nog besig, ek dink hulle is maar nou 3 maande aan die gang. Dit is 'n job in progress. Hulle is besig om Starlink te install. Hulle is besig om nog warm water vir die badkamers te kry. Hulle het geysers al, maar is nog nie geïnstalleer nie. Maar ten minste is die ablusie skoon, die toilette werk, daar's water. Wat meer wil jy vra? I mean, en net om hier te wees is amazing al klaar. En ons net 4 sites. So dis 2. Ek sien 2 is baie naby in die badkamer en dan daaronder is site number 1. Hy is 'n bietjie laer af waar site 2, 3 en 4 bietjie elevated is. So kom ons check sien. Die watertank moet nog daar nog geïnstalleer word, maar die plek is skoon. Baie skoon, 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 skoon. Sien, dit is nou opwasgeriewe. En is die vrou badkamers. As jy nou Botswana ken, dan weet jy nou maar dis hoe dit die tipiese badkamer layout. Toiletwerk, daar's toiletpapier, toiletspray, jy het jou welcome mat. En jy het jou badkamer, kyk al, daar's hier nog toiletpapier en soos ek sê, die showers is ook, kyk, stortgordyn. Ons even 'n seepie, ons is nou net koue water. Maar they're busy working on it. Stortkop. Ah, ja. Great Stuff Botswana dat julle besluit het om 'n bietjie upgrade werk te doen. Secretly hoop ek die mense staan nog steeds by Twee Riviere, want jy is natuurlik mos nou nie krag nie, maar wie wil nou krag hê? So hopelik word dit plek nou nie so populêr soos Rooiputs en Polentswa nie, maar hy sal seker. En maar ja, okay. Mens moet seker maar deel. Maar nee, dit is ja, natuurlik is hy fenced. Hy's nou nie soos Rooiputs en Polentswa wat unfenced is nie. Maar ja nee, sjoe, wêreld is mooi. Ons is nou vir 2 aande hierso. 2 aande te min, dink ek. Waarskynlik met jou boswa hier kom staan en net lekker afpak. Maar ja, nee. Brilliant. Kan nie wag nie. Vanaand se naggeluide te hoor hier. Fantastic. En Jaco is nou al 'n pro tentopslaner. So hierso op sy ys. Hy is heel professioneel al. Sy is ook. Die uitdaging maar met enige slaapplek is jy wil altyd level grond hê. Maar ja, ek dink hierdie site is nice and level. So level soos dit kan kom. Kom ons hoor gou wat die groot baas te sê het. So my man, wat het jy te sê? Ek baie impressed, soos ek sê, met die badkamers en alles. Maar ek like nogal site 4. Dit voel net vir my of ek nou so 'n bietjie meer Op jou eie is. my eie is, ja. Ja. Nothing, I mean, if beggars can't be choosers, sal ek enigiene vat. Ek skiem ook so. So hard nou nie enigiene nie. Maar ja. Ons is ons eerste oggend hier so op die Kgalagadi. Baie lekker geslaap. Dit is lekker koud. Vanoggend is 1 grade. Ons het almal rooi neuse en rooi vingerpunte. Lieflike aand gehad laas nag. Mooi sunset, mooi sterre. Uile gehoor, jakkalse gehoor. En vanoggend besluit ons staan 6:30 op, want ons kan 7:30 maak die hek oop in Junie maand. Dus voor die ander mense pad kan wees. Two Rivers het hulle eie hek wat jy hoef ons nou nie permits uit te neem die oggend so nie, want jy kan in die gang kom. Maar Swana slaap so bietjie. Hulle werk ons was seker nog op Africa time, want die hek was vanoggend gesluit. Bit disappointing, want ons kon al die mense aan die SA kant sien deur hulle hek gaan. So ons het 'n redelike agterstand daar gekry, want toe moes ons omry SA kant toe. Maar dis alright, ons is nou eintlik rustig aan die gang. Nou is ons op ons eie nou. Nou is ons op ons eie. So ja, kom ons sien wat ons kan sien. Ons sien uit na ontbyt later by die picnic spot. Ja, it's beautiful vanoggend. Maar so sê ons elke keer as ons hier is. Dis maar mooi. En nou anders. Dat droog is, of het nou groen is. Dit is nou net lekker om hier te wees. Veral as jy nou so 'n tydjie terug twee cheetahs gespot het op 'n duin en ons enigste mense was wat dit raak gesien het. Lucky is dit nou nie dat ons daai beautiful luiperd so reg naby ons gekry het. Ons het nou twee cheetahs en 'n luiperd. Oh, kyk hoe mooi lyk dit. Ja, daar is 'n lekker een. Hæ? Wow. Hy gaan pad toe gaan. Wow. Okay, ons het besluit vandag is stortdag en wel, Two Rivers het nou mos nou nog nie hulle warm water nie. So ons het besluit, ons het altyd gasgeyser saam gery om water warm te maak en toe gasgeyser beginne oud raak, nie my parte gekry vir hom nie. Ag, en dit raak later moeite en toe het ons besluit om terug te gaan old school toe. En vir ons hoeveel liter ketel is daai? 'n 5 liter haatketel te kry en Ek gaan hom nou juist gou oor gooi. water te kook. So ons stort dit 'n 10 liter kan vir so twee mense because we can. Ons kook wat so twee keer water, né? Nee? Ons gaan nou sien, ja. Gaan ons nou sien. Ja, ek gee hom sommer so 'n skommel, Ja. maar sy beginpunt was yskoud geweest. Ja, die water was ysvriesend yskoud geweest. En ja, so dis die eerste keer wat ons met 'n ketelwater gaan stort. Ja, back to basics. Back to basics, ja. Vandag was 'n baie cool dag. Lekker weer gewees. Kyk daai fancy. En dis interessante wolke in die lug. Kyk, daar is die sonsondergang. Vandag was cool. Ons het twee cheetahs gesien op ons drive uit. En toe ons eers, oh, ons het dit eintlik eers gespot, die cheetahs, ja. En toe spot ons vir eerste 'n luiperd en ons kon hom lekker dophou. En met die het ook eerste gespot, lank op sy eie gewees, en met die pad terug het ons dieselfde twee cheetahs gekry waar ons hulle die oggend gekry het, plus nog 'n derde ene wat ons nie van geweet het nie. So dit was, ek sal sê, 'n suksesvolle dag. Ja. Hæ?